Goeiedag, geliefdes. Professor Dr. Aubrey Burger hierso van JCR NTS. Ja, die natuur is 'n wonderlike ding. Die natuur is ook 'n gevaarlike ding. Ons het nou onlangs weer in Suid-Afrika, ander dele van die wêreld, het ons gehoor en ondervind wat se skade en havoc natuur kan maak. Het jy geweet God het 'n doel met alles gehad? 'n Kleine voeltjie kan in die ergste storm in 'n boom op 'n klein piepklein takkie sit. En hy kan vir daai takkie sê, en dit is hoe sterk sy geloof is: "Jy kan maar breek. Jy kan maar breek onder my, want ek het vlerke om mee te vlieg." Ons gaan ag van die storm wat woed. Ek en u, as ons voel dat daai takkie waarop ons huidiglik sit in die storm waarin ons onsself bevind, en ons voel dat daai takkie nou wil breek, moet ons net een ding onthou, baie belangrik. Ons het vlerke. Ja, ons het vlerke. Jesus is ons vlerke. Jy sien, geliefdes, soos druppels op 'n roos val, val die almagtige God se Heilige Gees op ieder en elk van ons. Hy bedek ons vandag, vannag met nuwe lewe, nuwe krag, besondere skoonheid met 'n heerlike geur. My geliefde broers en susters, mooi harte is soos bome. Mooi gedagtes soos wortels. Mooi woorde die takke. Mooi dade die blomme. Ongeag van jou storms, ongeag van die takkie waarop jy jouself huidiglik bevind. En as jy hom so hoor, hy sê, hy wil begin kraai, kraak, kraak, hy wil breek. En hy sê vir hom, "Ek is nie bang nie. Want my geloof is op my almagtige God en Hemelse Vader. Want sy enige gebore seun, wat hy aan daai kruis van Golgotha vir my laat sterf het, en wat my sonde saam met hom weer vasgespijker was. Hy is my vlerke." Shalom.